One of the most important things you look at when you buy a vehicle for you and your family is obviously safety. But if you do safety, it doesn't mean you can't have comfort and style. So today I'm going to show you this big black vehicle. So ek gaan nou soos 'n baie girly approach hê na hierdie toe, né? Maar soos kyk hoe cool is hierdie handles. En dan ek dink dis moer cool. Soos sê vir my jy wil 'n Fortuner mamma wees sonder dat jy 'n Fortuner ry. Hierdie is jou antwoord. Ek het my Stanley Cup en my sporty outfit vergeet vir hierdie videoetjie. Maar kom ek wys vir julle. Very, very much spacious. Maar kom ons fiddle nou eers hier bietjie binne die kar, want hierdie kar is soos ongelooflik mooi binne. Okay, so ek het die deur toegemaak en dan gaan die seat self vorentoe. As dit nou nie passenger princess kwaliteit is nie, weet ek nie wat is nie. Okay, Alicia, daar's nie 'n clutch nie, want dit is 'n automatic. Ons het die sleutel. So waar toe gaan ons? Okay, gee my net gou-gou 'n oomblik. Ek moet net soos uitfigure waar gaan ek hom insit. Okay, never mind, dis okay. Safety first. Ek voel hierdie foto sal beter wees met die dak oop. So ons gaan nou die dak oopmaak, okay. En dis is 'n moerse een. Nou dude, jy kan soos piknik in die kar hou en stargazing doen in hierdie kar. Dis nie eers nodig om die bakkie te koop nie. En kyk hierdie mooi klere. Fun with. Kom ons kyk wat sê fun with. Ooh, okay, so hier kan ons power. Kan ons power hoog stel. Sien, nou kan ons ook harder sit met die draai van die knoppie. In plaas van om hier te draai. En dan daar is ons al jou knoppies wat jy kan charge. Van jou foon af. En hy kan nog oop gaan. Gekry. Ja. Okay. Okay, ons het nou genoeg voorgewys, nou gaan ons agtertoe. Jy weet, veral vir daai Janine mammas wat sulke groot seuns het, is beenspasie belangrik as jy agter is. En hierdie kar het dit hands down genoeg van. En dan vir die mammas wat babatjies het, julle, hy het ooit so fixing vir jou karstoeltjie, which is always a fucking winner, want soos let's face it, daai is soos 'n conspiracy theory op sy eie om daai goed vas te strap. En dan soos vir my wat twee demoontjies het, jy weet dit help baie dat daar 'n cup holder is en goeders vir al hulle snackie snacks. En dan nou vir die tienerseuns, nê, wat hier agter is, kan ek net vir julle sê, julle het julle eie charging port agter, so julle fone kan die hele tyd ingeplak wees wanneer julle ry. Okay, so nou het jy al jou kinders in jou kar, maar jy wil nou sport gaan en hulle wil hulle maatjies saamvat. So jou agterseat is nou vol, so dan gaan ons nou die agterseat opslaan, want hulle gaan nie inklim. Hierdie seat staan op soos 'n bussietjie en dan het ons ons agterseats, waar daar nog twee is. Okay, beenspasie gewys is dit fyn, alhoewel ek so 'n bietjie lank voel, my kop stamp. Maar die is lekker, maar ek gaan die boot toe. Die enigste ding wat hierdie beter maak, nê, sou gemaak het, is as hier 'n screen was wat gesoundproof het, want dan kon jy jou toddlers hier gesit het en jy kon bestuur het. Ja. Beenspasie is fyn. Ek is bietjie lank, onthou. Ek is regtig bietjie lank. Maar hierdie gaan baie fyn wees as jy 'n sportevent het of jy vat maatjies vir outing. This is very ideal.